nog so 10 sekondes of so en dan kan jy 'n groot asem vat. 3 minutes and 55 seconds. Dis nie heeltemal wat julle dink nie. As julle gevra het wat het die feit dat ek in 'n jacuzzi is om met 2 pragtige jong dames te doen met natuurbewaring, kyk gou hierna. Ons oseaan is een van die laaste groot wildernisse op ons planeet. Maar ongelukkig word dit ook die meeste uitgebuit, sonder dat meeste mense daarvan weet. Want wat die oog nie sien nie, maak die hart nie seer nie. Om die kosbare wildernis te bewaar, moet ons weet wat onder die majestueuse blou kombers lê. Ons moet bekend raak met die element waaruit ons liggame meerendeels bestaan en wat meer as 70% van ons planeet opmaak. I am water. Dit is die naam vir 'n nuwe inisiatief geloos deur die veelvoudige Suid-Afrikaanse vryduik rekordhouer Hanli Prinsloo. We are a country with some of the most incredible ocean environments. If you look at our little southern tip of Africa, we are blessed with 2 oceans, from diving the kelp forests with the very, very silly looking seven-gill cow sharks in Cape Town, coming to the majestic tiger sharks in Aliwal Shoal, the whale sharks, the whales, the dolphins. We have a wonderland out there, and such a small percentage of South Africans have access to that. And I think that's something that needs to change. I truly believe that we are leaders in conservation. South Africa was one of the first to really, really take care of their terrestrial environment. We've done incredible things through our national parks on land. Our oceans are as fascinating, and they are last real wilderness. We don't really understand them, and we're not really protecting them. Hanli Vryduik reg oor die wêreld en haar grootste passie is die see. Sy het haarself toegewy om 'n rol te speel in die bewaring van die see en om bewusmaking te skep van die wonders wat onder die see versteek is. En sy is ook die week se eco-warrior. Die I'm Water Trust leer mense hoe om nader aan die see te kom en sodoende deur lief is vir die see en die see te verstaan, die see te bewaar. Hanli gaan my nou leer hoe om dit te doen. I'm Water se doelwit is om soveel as moontlik mense, veral diegene wat 'n rol speel in natuurbewaring en wat munisipale besluite kan beïnvloed, bewus te maak van hoe afhanklik ons is van die see. Deur mense in die oseaan uit te vat om te gaan vryduik, kry hulle die kans om die see te sien. En ek glo regtig dat as mense die see gesien het, om regtig onder die water te kyk en die visse te sien en die walvisse en die seeleeu en die dolfyne, gaan mense dit wil beskerm. En dis wat met my gebeur het, vandat ek begin vryduik het, ek agterkom, hierdie is iets wat ek wil beskerm. En ek glo as iemand dit kan so beleef, sal hulle dit ook wil beskerm. Oor 'n 2-dag kursus leer jy hoe om jou liggaam voor te berei vir maksimum longkapasiteit en hoe om te ontspan. Hoe meer ontspanne jy is, hoe langer kan jy jou asem ophou. Lungie het nog nooit van tevore sy kop onder die water gesit nie. Maar met die nodige voorbereiding in 'n swembad raak hy bietjie gemakliker, terwyl Hanli die res van die manne stap vir stap voorberei vir hulle unieke onderwater ondervinding. Dis is dit. Die enigste manier om mense bewus te maak van wat onder die water is, is om dit vir hulle te wys. En dan sal hulle besef hoe noodsaaklik dit is om die see te bewaar. Lungie het nie net vir die eerste keer gesien hoe lyk dit onder die water nie, maar hy het ook sy eerste wilde vis gesien. You see the fish? Yesterday I was so scared because it was my first day I was there in the pool. And today was happy day, it was nice. When you're diving out there, it's a different world, and you get to see and appreciate a lot of things that you see underwater, you know, and you get to appreciate nature. As jy belangstel om die see op heeltemal 'n nuwe manier te leer ken, kontak Hanli op hulle webwerf. Dit is www.imwater.co.za. Dan is daar 'n kwessie wat ons oseane aanraak wat 'n kyker op ons Facebookblad uitgelig het. As jy in of naby Houtbaai in die Kaap woon, het die eco-warriors jou hulp nodig. 'n Kyker het vir my die foto's gestuur van 'n visfabriek in Houtbaai en hy sê dat die fabriek die hawe erg besoedel. Is daar nog kykers in die area wat vir my meer inligting kan gee asseblief? Kontak my per e-pos, dit is die eco-warriors@5050.co.za. Volgende keer gesels die eco-warriors met kaptein Paul Watson van die Sea Shepherd organisasie. So moed dit nie misloop nie.